Hallo, ek is Judy. Hallo, ek is Quintin. Dit was vandag ons troue DJ Andrew was hier, so die beligting, die alles, die vibe, alles is lekker, hy is awesome. Ja, wat kan my sê, dit is die troue van die jaar gewees. Die paratechniek, die vlamme, die muziek, die lasers, die keuse van liedjies wat gevolg het, die stage, die video's wat gespeel word, dit was nice. Mense is betrek, ons kan nie verbeter gevraag nie. Baie dankie DJ Andrew. Woe!